Broers en susters, vanmorgen dink ek aan die eerste ringsvergadering wat ons gehad het. Wat eintlik kom ons sterk van die wêreld, van die filosofiese hoek, baie sterk aangeklag op die kerk gekom het. Is ons nie dalk baie keer besig om mense in die kerk te jaag met hoe ons kerk optree? Die vallige geneesboek ook gestrand. Die koerant wat ek by die huis het, ek eers moet weet. Die dominee, dokter Koenie Burger van die assessor van die NG Kerk gesê, dat in die verlede baie mense die kerk verlaat, en vir die kerk hardheid ervaar het. Maar hy hoop en hy bid ook dat mense die ander kant van die kerk kan sien. Hy sal terugkom na die kerk. En daarom het ek vanmôre besluit om na hierdie gedeelte weer te kyk. 2 Korintiërs 5. En die tema van ons preek is maar eintlik 'n woordelikse herhaling van wat daar in vers 20 staan. Aan die einde van vers 20. Aanvaar die versoening met God wat hy bewerk het. Aanvaar die versoening met God, wat hy bewerk het. Dit is, as een mens so die dinge dek, dan kom daar weer een verhaalkie van mens terug, van iets wat in die Tweede Wêreldoorlog gebeur het. Jy weet, dit sal seker nie geskiedenis staan as een van die gebeurtenisse, waar die mense homself in die grootste ellende gedompel het. Kyk in heel die ou films van die Tweede Wêreldoorlog, van die verwoesting wat daar gesaai is. In die geskiedenis sê die meeste mense dood is, honderde duisende mense wat dood en vermink geraak is. Aan die vroeë oggendure van 7 Mei 1945 die oorlog in die dorp en die naam Reims in Nederland het dit formeel tot die einde gekom. In die achtergrond van stikkende gebouwe, duisende grafte wat vars was, hospitale wat vol was en vermink is, is daar die dorp die vredesverdra gesluit. Hierdie strate en steegies oor die vlaktes, valleie, het weer galm. Die oorlog is verby. Daar is vrede. Maar weet nie, vir baie mense was die oorlog nie verby nie. Terwyl die verdrag gesluit was, soos al talle vegtende faksies, groepe mense wat voortgegaan het met die oorlog en met die stryd. Aankondiging van die vrede waarop almal verwag het, het daardie mense nie geraak nie. Of hulle nie gehoor nie, of hulle wou dit nie hoor nie, of hulle wou dit dood eenvoudig net nie glo nie. Oral in die wêreld het daar champagneproppe geskiet, waar in die bosse en oral het mense nog op mekaar geskiet. Woeste eiendom, lyke, verminkte makkers, het hulle aangespoor om hulle verder te vermink en te verwoes. Daar was vrede in die wêreld, maar tog het mense ernstig op mekaar geskiet. Daar was versoening, maar tog kon mense net nie op mekaar versoen nie. Daar en daar, God het, soos in Reims, ook met die wêreld, een vredesverdrag gesluit. God het homself in Christus met die mensdom versoen, en hy reken ons oortredings nie meer toe nie. En dit is precies waar daar staan, as jy gaan kyk na
gaan lees in vers 18 en 19. Daar waar ons vanmôre gelees het. God het alles in werking gestel om die verdrag werklikheid in die wêreld te maak. Hy het geen steen onaangeroer gelaat nie. Veral nie die een voor die graf van sy seun nie. God het sy vredesverdrag onderteken met die bloed van sy seun. En daarvan is die nagmaal waarby ons vanmôre gaan aansit ook weer stille, sigbare getuienis. Maar wat is die inhoud van God se vredesverdrag met ons? Die vrede het gekom. God het die skuld bewys en sy eise teen ons tot niet gemaak. Hy het gedoen deur dit aan 'n kruis vas te spyker. En daarmee het hy dit vir goed weggeneem. Jy kan dit maar gaan lees in Kolossense 2. Dus is dit is maar kyk ons egter om ons. Wat sien ons gelowige mense? Kerkmense. Mense wat elke Sondag die woord moet verkondig, wat hierdie vredesverdrag maar net nie kan uitvoer nie. En het die boodskap van versoening al so baie gehoor. Hulle het oor en oor gehoor. Maar hulle bly in die bosse rondsluip, die oorlog maak teen God en hulle naaste. Hulle hoor die boodskap van versoening, maar hulle kan nie vrede maak nie. Hulle hou op 4 of 5 Oktober 'n algemene kerkvergadering en los die werk wat ons moet doen, omdat hulle op mekaar wil skiet. Omdat hulle nie kan versoen, nie kan vrede maak nie. Mense stop hulle ore toe vir die vredens en die versoeningsaanbod van God. En hulle bly voortwoeker in 'n ou lewenstyl van onvrede en vergelding, van haat en van onversoenlikheid. In die huis van 'n egpaar of in die huis van die Here is daar onversoenlikheid. Soveel verwoesting, soveel lyke en verwindes, dat mense net wil aanhou veg. Hulle wil nie die versieningsboodskap aanvaar nie. Hulle skiet almal wat 'n tref afstand kom. Daar is so baie gelowige mense het professionele oorlogmakers geword. Die gewere is dodelik akkuraat ingestel, dat elke skoot 'n doodskoot kan wees. Dit is vir hierdie mense, vir elkeen van ons, wat Paulus sê, broers en susters, aanvaar die versoening wat God bewerk het. Aanvaar dit of verwerk dit. Verwerk dit en leef dan soos jy wil. Maar as jy dit aanvaar, gaan en gaan lewe dit. Maar die versoening tussen God en mens het lewensgewende implikasies vir die versoening tussen ons en ons medemens. Jy kan die versoening van God en die versoening tussen mense nie skei nie. Wie met God versoen is, word versoen met sy medemens. Wie bely dat hy met God versoen is, maar onversoenlik teenoor sy medemens is, is nie met God versoen nie. Ja, broers en susters, as jy hierdie versoening aanvaar, dan is jy dalk op pad na 'n groot vergadering met 'n magasyn vol dodelike koels. Maar jy kom terug dan met vrede in jou hart. Iemand wat jou broer en jou suster omhels het, omdat
na die siel, na die waarheid, na Jesus Christus. Vergeet van jou eie filosofieë en ideologieë, maar jy soek na Jesus Christus die Here. In Johannes 4 vers 20 tot 21 stel dit so: as iemand sê ek het God lief en hy haat sy broer as sy leenaar, wie sy broer wat hy kan dien nie lief het nie, kan onmoontlik vir God lief hê wat hy nie kan sien. En hierdie gebod het ons van hom gekry: wie God lief het, moet ook sy broer lief hê. Wie by die tafel van die Here aansit en saam met ander versoening smaak, kan nie opstaan en verder van oorlog maak nie. Want gister is verby, God se vrede is verbrag, en die mens is deur die bloed van sy seun onderteken. Die sondeskuld wat ons gedra het, is weggeneem. Ons is met God en met mens versoen. Ons opdrag is om die versoening te gaan leef. Dus as ek kom ons aanvaar die boodskap van versoening. Want as ons dit doen, dan word ons gesandte van Christus, gesaghebbende gestuurders, diplomate van Jesus met die teenwoordigheid en die boodskap van versoening in ons harte. Dit wat ons gaan uitdra. Ja, broers en susters, ons gaan verkondig en gaan leef die liefde van God en sy versoening. Wat ons ook maar herken, ons eie sonde, ons eie liefdeloosheid, het al baie verwoesting gesaai, het al baie lyke en verwindes agtergelaat. Ons moet daarmee ophou. Ons moet die versoening wat God bewerk het, aanvaar. En dit gaan leef asof ons gesandte is daarvan. Deur die bediening van versoening oorwin ons die kwaad, deur die goeie, word dit wat verniel is herstel. Ja, lyke word begrawe en verminktes word genees. So word die geloofsgemeenskap, die huisgesin van God gebou. Amen.